Goeiedag weer, Raad 10. Weer eens baie welkom. Ons is les 10 vandaag. Ons gaan weer een beetje tijd spandeer op analytische meetkunde. Jy weet natuurlijk, dis 40 punten. Ons gaan nie weer door al die dingetjies praat nie. Ons probeer ons tijd optimaal gebruik. Ons het gesien in die vorige les, kon ons nie alle werkies dek wat ons wou dek nie, so kom ons spring dadelijk weg. Ons begin met die formuletjies wat gegee is vir jou. Maak zeker jy ken dit. Maak jouself vertrouwd daarmee sodat jy weet wanneer om wat waar te gebruik. Ons spring weg, November 2019 vraagstel. Kom ons kyk hierna. Hulle sê vir jou in die diagram is PRS en T hoekpunte van trapesium PRST. PT evenwydig aan RS. RS en PR sny die y-as by D. Daar sny die y-as by D. En C onderscheidelik. PEF is gelijk aan theta. Daar is jou theta vir jou gegee. So ons het alle informatie wat ons nodig het, mense. Ons kan dus begin. Ons maak ook seker, mense, dat die evenwydige lyne gegee is. Het is goed om te sien, dit is gegee. Ons hoef dit nie by te sit nie. Eerste vraagie. Skryf die vergelyking van PR neer. Kom ons kyk waar lê PR. So, ons het vir PR se vergelyking wat hulle soek. So kom ons kyk daarna, hier lê PR. PR, kan jy sien, dis 5 daar, dis 5 daar. Met ander woorde, hierdie lyn is eintlik parallel aan die x-as. So dit wil sê, die vergelyking van PR is y is gelyk aan 5. So 1.1 kan ons dus net sê, y is gelyk aan 5. En dis genoeg. Volgende vraagie. Die gradient van RS. Kom ons kyk, waar is RS? Ons soek die gradient nou van RS. Hierdie gedeelte hier is RS. En jy kan sien, ons het punte daar, ons het punte hier. So die gradient van RS is makkelijk om te bepaal. Dit is die verandering van y oor die verandering op x. Kom ons stel die waardes in. So dit is min 7, minus 5. Onthou jou minus op die rechte plek, hakies op die rechte plek, dat jy nie die fout maak nie. Nee. So hy word nou verandering op x, min 3 op 3, min 7, min 5 word min 12, oor min 6, en dis 'n positieve waarde, ons kan sien die gradient lê in 'n positieve richting, dit wil sê die gradient van RS is 2. Ons het verwag dat hy positief gaan wees, bloot as gevolg van die richting van die lijn. 1.2.2 Grootte van theta, so nou moet jy gaan bepaal waar lê theta. Kyk gou vir my, theta is hierdie hoek hier. En ons weet nou dat theta eintlik die inclinatiehoek is van PT. Maar PT is evenwydig aan RS. So omdat hulle twee evenwydig is aan mekaar, ek begin hier te sê, RS is evenwydig aan PT, dit natuurlijk is vir jou gegee. Dit wil sê, jou gradiënte is gelijk aan mekaar, so dit wil sê die gradiënt van R of PT, jammer, gradiënt PT is nou gelijk aan 2. Ons weet het. Onthou, hulle soek die grootte van theta. Dit wil sê, die tan van theta kan ons nou sê, is gelijk aan 2, omdat ons die gradiënt al reeds het. Nee. Ek maak net hier nota, onthou, tan van theta is gelijk aan die gradiënt. Die gradiënt van V, gradiënt van PT. Ons wil vir theta hê, so theta is nou gelijk aan, onthou, daar die gedeelte doen jy op jou sakrekenaar, shift, tan, 2, en dit is gelijk aan 63,434, Ek skryf maar gewoonlik 63,4349 en dan kan jy afrond deur te sê theta is ongeveer 63,43 grade. Afgerond tot die tweede decimale plek. Volgende vraag, mense. Bereken nou die koördinate van D. So hulle vra nou die koördinate van D en dit behoort nie vir ek en jou 'n probleem te wees nie. Juist omdat wat gebeur, D is eintlik
die y-afsnit van lijn RS. So omdat het die y-afsnit is van lijn RS, gaan ons nou die vergelijking van RS bepaal. So vir 1.2.3 gaan ek dus nou sê, vergelijking van wie? Die vergelijking van RS. So y is gelijk aan mx plus c. Ons het reeds die vergelijking van die gradient van RS uitgewerk. Dit wil sê y nou is gelijk aan, wat is ons gradient van RS, klaar uitgewerkt, dus 2. So hy word nou 2x plus c, jammer. So ons gaan nou vervang enige een van die twee koordinaten daarin. Ons vervang vir r in, omdat hy positief is. Ek hou van positieve waardes, ek denk ons allemaal hou van positieve waardes. Negatieve waardes compliceer soms ons levens, nee. Maar dis hier probleemie, ons weet wat om te doen. So, my y-waarde is y, so ons stel die y in, 2 vermenigvuldig met die x wat 3 is, plus die c. En ek hoor hoe sê hy vir my, meneer, ons kon dit al vroeger gedoen het, geen probleem. C is gelijk aan 5 min 6, dit wil sê C is min 1. Nou graad 12. Ons het nou uitgewerkt die vergelijking van wie? Van RS. Dit wil sê, y is gelijk aan mx, ons m-waarde, het ons al reeds gesê is 2, so dis 2x min 1, natuurlijk. Sodra ons hierdie min 1 het, skree iemand nou al klaar daar, maar meneer, hierdie waarde daar is die y-afsnit, dit wil sê, deze koordinate is 0 en minus 1. Baie mooi. Ok, so omdat hy 0 en minus 1 is, skryf ons om onmiddellik daarin. Ons mag om dalk nodig het, ergens voor en toe. Volgende vraagie. Indien dit gegee word, dat TS, nou kyk gauw, as hulle vir jou sê TS, bedoel hulle juis sy lengte. So nou sê hulle die lengte van 2 van TS is 2 wortel 5. En hulle vra nou vir jou, bereken die waarde van K. Nou check hierso mense. Hierso is TS. Dit het hulle vir jou gegee. Hulle sê hierdie waarde is 2 wortel 5. So sy lengte is 2 wortel 5, so ek gaan begin met die lengte. Dit wil sê 1.3, die lengte van TS is gelijk aan, ons gaan nou die formuletjie gebruik. Asseblief mense, jy hoef om nie verkeerd vanaf die formuleblad te skryf nie, of as jy om nie uit jou kop uit ken nie, wat my nou al, graad 12 leerder, moet jy hom al ken, maar ons weet natuurlijk, ons geheue vandag, is nie wat het moet wees nie, so jy kan van die formuleblad afskryf. Geen probleem. Hierdie afstand is gegee as 2 wortel 5. En dit is nou gelijk aan, ons gaan nou hierdie waardes daar instel. Goed, so kom ons stel hom in. Hy word nou x2, so dis min 2 minus, minus 3 plus y waarde, dan moet ek nog haakie wees, is k minus, minus 7, en dan kan jy onthou, ons het soortgelijke som gehad verlede week in die vorige les. Ok, ons wil ontslaa raak van hierdie vierkantswortels, ons gaan op beide kante kwadreer, geen probleem, en dan kan ons nou al hier begin vereenvoudig, nee. Ons hier begin vereenvoudig, so hy word min 3, TS is min 3, jammer mense, dit moet net 'n 5 hier wees, nee. Check gauw daar saam met my, min 5, minus, minus 3, en dan K, minus, minus 7, en ek is bly dit gebeur daar mense, en gewoonlik gebeur dit in 'n eksamen ook, en dan is daar niemand wat vir jou kan help om vir jou te sê, maar jy het verkeerde waardes ingestel, so maak net seker mense, jy stel die correcte waardes in die formule, en dit beïnvloed jou finale antwoord. So, dis minus 5 plus 3, dis min 2, kwadraat, is allemaal oké.
plus, hy word nou k plus 7 gekwadreer. En as ons hierdie een kwadreer word, hy moes nou 2 vermenigvuldig met 5, wat 20 is. So 20 is nou gelijk aan 4, as ons hom kwadreer, as ons hierdie een kwadreer, kry ons plus k kwadraat, 7k, 7k, so hy word plus 14k, plus 49. Skryf hom in standaardvorm, k kwadraat plus 14k, 49 plus 4 minus 20, gee vir ons 33. En dan het ons natuurlijk een kwadratiese 3 term, waarvan ons 2 waardes vir k gaan kry. Maak net seker jy kies die korrekte k waarde. Goed. Faktore van 33 wat opgetel moet word om vir jou 14 te gee, kan net 11 en 3 wees. So dis k plus 11 en k plus 3. Dit wil sê k is nou gelijk aan min 11 of k is gelijk aan min 3. Nou moet jy vir my kan sien graad 12. Beide waardes hier is negatief. En omdat beide waardes negatief is, moet jy nou gaan kies wat de waarde dit moet wees. Nou check gou hier. Minus 3 is die 1x waarde en daar is min 3. K lê hier. Ok? So dis op min 5, nee. So ons praat van die y waardes. So hy is min 7, min 11 lê aan die onderkant en dan min 3 lê aan die bokant. So k se waarde dis kan net wees min 3. So dan moet jy vir my skryf dis, hierdie een is nie van toepassing nie, of soms sê jou onderwijzer, jy moet sê dis nie min 11 nie, ek sê vir my leerders, doen beide, dan weet jy jy het dit gedoen. So k is gelijk aan min 3, so die koordinate van k dis, is nou min 5 en min 3. So jy kan jou min 3 daar inskryf. Jy mag dit daarop nodig hê voor en toe. Volgende vraag, vraag hulle nou vir jou. Parallelogram T, D en S, so hier word nou een parallelogram geskep. Met N in die vierde kwadrant word getrek. Bereken die koordinate van N. So kyk gou wat nou gebeur. Ergens in die vierde kwadrant, mense, word hier nou een N geskep. Maar die N wat geskep word, word van so'n aard geskep, dat T, D, en ek gaan die punt te veel verbind, dat jy kan sien, T, D is die eerste punt. So, kyk wat ek doen. So vanaf D beteken dit hier gaan nou een N lê, ergens, in die vierde kwadrant. Maar wanneer ek vir N bepaal, beteken dit, die N wat ek bepaal, gaan so maak, dat hy een parallelogram vorm. En jy kan nou sien, al wat ek doen is doodgewone transformatie, en hoeveel lang methodes te doen nie, doodgewone transformatie, en dan moet jy nou kyk wat gebeur. Kom ons kyk gou wat gebeur en hoe doen ek dit. Ek weet huidiglik dat my x-waarde hier min 5 is, dit weet ons. Ek weet dat hier die y-waarde min 3 is. So wat ek dan doen is, ek kyk wat het gebeur vanaf hierdie x-waarde tot na hierdie x-waarde. En jy kan sien, vanaf hierdie x-waarde tot na hierdie x-waarde het ons 2 eenhede geskuif. Stem jy saam met my? Maar as jy hierna kyk, dan gaan jy ook sien, vanaf die min 5 tot daar het ek geskuif 5 eenhede, so. Hier vandaan tot daar moet ek dieselfde afstand beweeg as hier vandaan tot daar. Sê my saam met my. So kyk hoe skryf ek om uit. My nuwe koordinate nou, ons is by 1.4, is 1. Maar, soos ek nou sê vir jou graad 12, kyk mooi,
hier vandaan tot daar het ek 5 eenhede beweeg. Dit wil sê, vanaf S se x-koördinaat moet ek ook 5 eenhede beweeg. So dis wat ek doen. Ek sê dis is min 3 en ek tel by die 5 eenhede wat ek regs beweeg het. Almal is okay. So nou gaan ons kyk wat op die y gebeur het. So vanaf hierdie punt gaan ons nou kyk wat het gebeur tot by hierdie punt en dan gaan ons dieselfde daar probeer doen. Almal okay? Nou. Ek weet nou ek is tans by minus 7 grade of by minus 7 eenhede jammer. Minus 7 eenhede vanaf hierdie punt wat min 3 is tot by daardie punt het ek 2 eenhede afbeweeg. Kan almal om sien? Dit wil sê, ek moet nou vanaf hierdie eenheid, jammer, hierdie een, moet ek dieselfde eenhede beweeg. So ek is by min 7 tans. Hoeveel eenhede moet ek beweeg? Ek moet dus nou 2 eenhede afwaarts beweeg. Min 3, dat jy net verstaan wat ek doen. Min 3 plus 5 hierdie kant toe. Dis met my. Ek is tans by min 7. So min 7 se koördinate moet ek nou 2 eenhede opbeweeg. So dit wil sê en se koördinate is dis nou min 3 plus 5. Dit wil sê is positief 2. Min 7 plus 2 gee dis vir my negatief 5. En jy kan sien die n wat ek daar probeer teken het, min of meer lê eintlik daar as jy in verhouding met hierdie een werk. OK. So jou nuwe n se koördinate is 2 en min 5. Volgende vraag 1.5. Driehoek PRD word om die y-as gereflekteer om een nieuwe driehoek te vorm. Goed, so een nieuwe driehoek word nou gevormd. Nou, ek wil gee, jy moet saam met my kyk. Hulle wil hê die grootte van hoek D, R en die nieuwe gevormde R. So kom ons kyk wat nou gebeur. Hier is my sketsie. Goed, so hulle praat nou van driehoek P, R, D. Maar onthou nou, hierdie PRD was PRD wat in die y-as gereflekteer het. Dit wil sê, as hierdie R oor die y-as gaan reflekteer, gaan sy nuwe koördinate nou wees ergens hier. Ons weet echter, hy moet wees min 3 en 5. Maar is okay. Dan weet ons ook dat D, as hy gereflekteer word oor die y-as, bly hy precies dieselfde punt. 0 en minus 1. Maar nou vraag hulle vir jou, jy moet uitwerk vir R, D, R. So, hulle wil eindelijk hier graad 12, dat jy hierdie hoek moet uitwerk. Ok, nou moet jy vir my baie mooi kyk, want dinge raak nou bykie warm nou. Kyk of vir my. Hierdie twee sye is evenwydig aan mekaar. Ek gaan om vir jou inkleer, dat jy precies kan sien wat ek wil hier jy moet sien. Daar so sy. En daar so sy. Dit wil sê, as hierdie hoek theta is, en ek maak verwisselende hoeke hier,
Stem jy saam met my? Kijk gul, daar kan hy verwisselend wees, maar ek het hierdie hoekie. Hier kan hy verwisselend wees, ek gaan hom vir jou probeer teken, dat jy die Z saam met my kan sien. So daar is ons Z, so hierdie teta en die teta is gelijk aan mekaar. So ek gaan begin dit te sê. Hoek F of O F D is gelijk aan teta. So kyk wat gaan ons nou doen. Ek trek nou een 90 grade hoek daar, of driehoek daar, zodat jy kan sien, dis 90 grade. Amal is met my so ver. So, OFD is gelijk aan theta, hoekom? Dis verwisselende hoeke. Jammer, onthou om jou parallele lijne te gee, PT evenwydig aan, FS. Dit wil sê, OFD, ons het reeds vir theta uitgewerk, en ons het vroeger gesien, dat theta ongeveer 63,43 grade is. So dit is hierdie hoek ook. Dit wil sê, omdat ons hierdie hoek hier het, beteken dit, ek kan hierdie hoek uitwerk. Dit wil sê, hierdie hoek is O, D, F is nou gelijk aan wat? 180 grade minus ons 90 grade plus 90 grade plus theta wat 63,43 grade is. Dit wil sê O, D, F kan ons uitwerk en dit geef vir ons 26,57 grade. Grade, jammer. Jy moet net vir my hier sê, binnenhoeke van driehoek, ek kan nou net vergeet, en dis hoe jy ook in jou examen vergeet, om jou redes te gee. Dit wil sê, indien ek nou vir RD, R kan uitwerk, beteken dit, RD, R is twee keer vermenigvuldig met F, D, O. Hoekom, mense? Want hierdie hoek en hierdie hoek is precies dieselfde hoeke, omdat hierdie koördinate so gevorm word. Dit wil sê, R, D, R, sy beeld is nou gelijk aan 2, vermenigvuldig met 26,57 grade. So RDR is nou 53,14 grade. En daar is jou antwoord. Goed, ons gaan nog kyk na ons volgende vraagie. Volgende vraagie, graad 12, spesifiek. Is jou sirkelmeetkunde of sirkelmeetkunde op die analities? Hulle sê in die diagram raak een sirkel met middelpunt M die x-as by A min 1 en 0 en die y-as by B 0 en 1. Een kleiner sirkel met hierdie middelpunt gaan dier M en snij die groter sirkel by B en C. B en C is een middellijn van die kleiner sirkel. Een raaklijn aan die kleiner sirkel by C snij die x-as by D. Hulle het vir ons laat weet dat die diagram met die middelpunt van M, daar is jou middelpunt, daar is die A-koordinaat wat hulle vir jou gee, snij die X-as, B snij die Y-as, middelpunt is gegee, gaan dier M en snij die groter sirkel by B en C. B en C is een middellijn, daar is jou middellijn mense,
altijd goed om jou middellijn net so'n bietjie in te kleer, dat jy weet jy het hom. Het is ook goed om jou raaklijn in te kleer, dat jy dit ook sien. So hier is die raaklijn, dus kleer hom in. Sekere dingetjies wat jy onmiddellik dan kan sien. En dan vraag hulle vir jou by jou eerste vraag. Let's kyk gauw. Bepaal die vergelijking van die cirkel met middelpunt M in die vorm. Met ander woorde, graad 12, jy weet nou, as ek moet het x min a kwadraat plus y min b kwadraat gelijk aan r kwadraat, het ek dus nou my middelpunt nodig. So ons het m'se koordinate nou nodig. Nou kyk of my mooi wat hier gebeur. Ons weet echter dat indien dit een middellijn is, en hulle sê vir jou dat dit sny daar, dan is dit eindelijk een raaklijn aan hierdie cirkel. So, ons kan sê dat MA, kyk mooi, is loodreg. Ek skryf hom neer. MA is loodreg aan OD. Hoekom? Raaklijn koord. Raaklijn radius eindelijk, nee, nie koord nie. Selfde kan ons hier sê, die y-as is ook een raaklijn. Hy gaan hom daar in kleer vir jou, in teken. Dit wil sê, dit is 90 hier, en dit is 90 daar. So, MB is nou loodreg aan OB, en dis ook raaklijn koord. Raaklijn radius, jammer mense. Raaklijn koord is nou in my gedagtes in. Jy moet hom ook ken. Goed, dit wil sê, M'se koordinate kan ons nou een gevolgtrekking van maak. So M'se koordinate weet ons nou, op die x gaan hy min 1 wees, op grond hiervan. En y-se koordinaat gaan dus 1 wees as gevolg daarvan. Dit wil sê, ons kan nou sê dat hy word x plus 1 kwadraat plus y min 1 kwadraat is gelijk aan r kwadraat. Probleem echter nou, ons moet vir r kwadraat kry. Ons moet die radius bepaal. So ons het 'n punt nodig om die radius te bepaal. Nou kan jy sien, ons het hier 'n punt, ons het daar een punt, so dit is eindelijk ok dan, om sy radius te bepaal. So ons gaan nou enige van die punt daar instel, dan kom ons stel somma van 0 en 1 in, so hy word nou 0 plus 1 kwadraat, plus 1 min 1 kwadraat, is gelijk aan r kwadraat. So hy word 1 plus 0, is gelijk aan r kwadraat, dit wil sê r kwadraat is 1. So ons vergelijking van die cirkel is dus nou x plus 1 kwadraat plus y min 1 kwadraat is gelijk aan 1. Het is mooi om so al die ene by mekaar te het. Goed, ons het nog tyd om na een vraagje te kyk. Bereken die koordinate van C. Lee liever op die middellijn. So omdat dit die middellijn is en N die middelpunt is, beteken dit ons kan van ons middelpunt vergelijking of formule gebruik maak om dit te bepaal. Kom ons kyk na vraag 2.2. C, hulle soek C se koordinate, bepaal die koordinate van C. Nou onthou, C lee op die middellijn en omdat hy op die middellijn lee en my middelpunt bekend is, beteken dit ons kan die middelpuntsformule gebruik om C te bepaal. So kom ons kyk, hoe maak ons nou? Ek begin gewoonlik deur te sê, die middelpunt van BC is gelijk aan XB plus XC oor 2 en YB plus YC oor 2. Nou moet jy gou my mooi kyk. Hierdie waardes gaan vir jou die middelpunt van N gee. Maar ons het die middelpunt van N.
Dus min een half en eike ordinate het ons ook, dus 3 op 2. So wat doen ons nou graad 12? Nou gaan ons hierdie som opbreek in 2 verschillende dele. So ons gaan nou sê, xb plus xc oor 2 is gelijk aan min een half en ons gaan ons waardes instel. Kom ons stel gewoon in. Die b-koordinaat is 0, sy x-koordinaat is 0. So hy word nou 0. Ons wil die x-koordinaat van c hê oor 2 is gelijk aan min een half en ons kruisvermenigvuldig. Goed, so ons gaan nou kruisvermenigvuldig, dit word 2 vermenigvuldig die x-koordinaat van c is gelijk aan minus 2 maal 1. So die x-koordinaat van c word nou min 2 oor 2. So die x-koordinaat van c is dus min 1. Kom ons kyk die y-koordinaat, so ons gaan nou hierdie gedeelte opbreek. So ons gaan dus nou sê yb plus yc oor 2 gee nou vir my 3 op 2. So ons het nou die som opgebreek in 2 verskillende dele. OK? Kom ons stel gou weer in. So yb is 1 plus, ons wil vir yc hê, deel 2 is gelijk aan 3 op 2. Kruisvermenigvuldig, dit is 2 vermenigvuldig met 1 plus die c-koordinaat van y is gelijk aan 2 vermenigvuldig met 3. Kruisvermenigvuldig. So dit word nou 2 plus die y-koordinaat van c vermenigvuldig met 2 is gelijk aan 6. Hy word nou 6 min 2 wat vir my 4 gee. Dit wil sê die y-koordinaat van c is 2. So die koordinate van c is dus min 1 en 2. Goed, dit bring ons aan die einde van ons les, mense. Ons sal weer die memo vir jou bysit op as 'n link, sodat jy kan sien hoe ons die res van die vraag beantwoord. Ongelukkig graad 12, tyd laat ons nie toe om alles te doen wat ons wil doen nie. Jy moet egter oefen, oefen, oefen. Moenie dat die tyd jou kry in jou eksamen nie. Probeer jou tyd so bestuur, dat jy by alle werkies uitkom wat moet gedoen word. Alle sterkte met jou voorbereiding. Ons praat in die volgende 2 lesse oor trig. Tot dan, mooi bly.